Ons almagtige Hemelse Vader. Here, ons kom kniel vanoggend voor U en ons kom in gees en in waarheid en in aanbidding, Here. Ons sê dankie, Here, vir wie U is, vir wie U in ons lewens is, Here. Dankie, Vader, vir die kruis, sodat ons daardeur U kan verheerlik en direk met U kan praat, Here, dat ons nie deur iemand anders hoef te gaan om tot by U te kom nie. Dankie vir die oop kanaal waar ons gebede met U kan deel, Here, ons smekinge, ons dankseggings, ons dankbaarheid, Here. Dankie dat U so groot opoffering en offer gegee het soos Jesus om aan die kruis te sterf vir ons sondes, Here. Dankie, my Vader, dat ek vanoggend voor U kan kom bid in stilte, nederigheid en in liefde en aanbidding, Here. Vra ons vandag vir guns en die genade en die liefde, Here. Dankie, Here, dat U ons kinders wat ver werk omskerm, Here. Dat U hulle kom toemaak met U kosbare bloed. Dat U engele skaar stuur om hulle te beskerm, Here. Dankie ook vir die wat agterbly in afwagting vir die seisoen om verby te gaan, sodat die een deel van die huisgesin kan huis toe kom wat ver werk, Here. Vader, dankie dat U ook hier by hulle kom stil staan. Dankie dat U hulle so bewus maak van U teenwoordigheid. Dat U hulle beskerm, Here, dat U hulle toerus met wysheid en kennis, verdraagsaamheid en kalmte en rustigheid, vrede, Here. Dankie, Here, dat U ook ons as ouers kan toerus om nog bystand te kan lewer waar daar bystand nodig is. Dankie daarvoor, Here. Vader, vanoggend wil ek bid vir ons kinders wat eksamen skryf, baie skryf, rekordeksamen, einde van hulle skoolloopbaan. Here, ander is in laer standaards of grade en wat ook eksamen skryf, wat voorberei vir die jaar, die eindeksamen. Here, ek vra dat U by hulle sal kom stil staan en ook by hulle kom hulle gedagtetjies oop en skoon maak, sodat hulle kan fokus, Here, dit wat hulle moet leer. Dat die antwoorde in leertjies in hulle breinkabinette sal bære, en wanneer die vrae op die vraestel voor hulle kom, dat hulle daardie leertjies sal kan oopmaak en dadelik die antwoord weet. Dankie, Vader. Here, ek bid vir klein besigheidjies wat dalk maar sukkel om op te kom. Vader, ek vra dat U hulle sal kom toerus om dit beter sal kan maak. Ek bid vir finansies, Here, vir vrede, vir kennis, dat hulle sal weet wat om te doen. Daar kom wysheid in, Vader. Here, ek bid vir gesondheid, krankheid. Kom teen rugpyn, ek kom teen skouerpyn, ek kom teen hoofpyn, Here, ek kom teen maagpyn. En ek bind dit in die naam van Jesus, dat pyn nie jou sal kniehalter in die uitvoer van jou pligte nie. Ons het almal baie pyne, Here, wat van Satan af is, want ek glo in my hart dat dit kom nie van U af nie. Here, ek bid en ek vra dat U ons kleiner kinders sal kom toerus met wysheid, onderskeidingsgees, Here, dat U hulle sal kom bewus maak van verkeerde goed. Here, daar's so baie. Maar al wat ons vandag kan net sê is dankie, Here, vir U. Vir U in ons lewe, dat U die Heilige Gees gestuur het om ons te kom bewus maak van die verkeerde goed, dat ons daarvan af sal kan wegbly. Here, ek bid en ek vra dat U ons net sal kom besoek, Here, dat U by ons sal kom stil staan, dat U ons hande sal vat en ons kan rig op die pad wat U wil hê ons moet loop. My Vader, in alle eer en aanbidding sê ek vandag, amen, Amen en amen.